Le Vrou Produksies bied 'n aanlyn werksessie aan op 1 Julie vir Matrix Afrikaans addisionele taal oor Phila se kind die drama. Die paneel bestaan uit Charlene Sout Richards, Frans Swart, Wouro van Agterberg, Wian Singleton en Junay Anthony. Alle Afrikaanse onderwysers bespreek vir julle Matrix. Bespreek nou by itickets.co.za of by philasekind.co.za. Vir meer inligting skakel Le Vrou by 011 815 3000 of e-pos aan info@lefrou.com.